Ons almal ken aloe vera, die plant wat in amper elke tuin voorkom. Maar wat vir my baie interessant is, is die plant se samestelling. Nou, die aloe vera plant besit twee verdedigingsmeganismes. Die eerste een is 'n meganiese verdedigingsmeganisme wat die dorings is, en tweedens is dit 'n geel vloeistof wat dien as 'n chemiese verdedigingsmeganisme. Nou, daai geel vloeistof word aloin genoem en dit is baie bitter. Al jy kan self proe ook. Dit het glad nie 'n aangename smaak nie. En dit verhoed basies dat diere en insekte die plant probeer eet. Maar wat vir my nog meer interessant is, is die feit dat daai geel vloeistof dien as 'n geneesmiddel vir die plant se weefsel as hy beserings kry. Maar vir die mens is dit 'n gifstof. Nou, dit is nou nie 'n dodelike gifstof nie. Jy sal nou niks meer keer as dit soos op jou vel kom nie. Al wat dit kan veroorsaak, is 'n bietjie irritasie. Maar as jy dit met water afspoel en met seep was, sal jy oukei wees. En as jy 'n klein hoeveelheid ingekry het, jy hoef oor niks te bekommer nie. Al waaroor jy dalk gaan moet worry, is die feit dat jy vir 'n hele rukkie in die badkamer gaan moet kamp. Maar ja, ek twyfel baie sterk iemand gaan groot hoeveelhede van hierdie geel vloeistof wil inkry, want ja, dit is baie bitter. En dan hoe die mense ontslae raak van dit, is jy kan die aloe vera blaar so regop laat staan en dan na 'n paar uur behoort al die geel vloeistof uitgedreineer het, of jy kan dit in water laat lê vir 'n rukkie en die geel vloeistof sal uitgetrek word. En dan ja, nou die aloe vera gel word dan gebruik vir baie goeder soos hidrasie, meestal hidrasie, maar jy kan dit ook gebruik vir 'n natuurlike sonroom of wanneer jy gebrand het, kan jy dit opsit. Dit sal jou vinnig genees. En dit kan selfs op klein wonde gebruik word. Dis 'n natuurlike geneesmiddel. So ja, en as jy regtig wil, kan jy dit eet. Nou, die gel het eintlik nie 'n smaak nie. Al wanneer hy 'n smaak nou wel sal hê, is as jy nie die geel aloin vloeistof afgespoel het of laat uitdreineer het nie, dan gaan dit nogals bietjie bitter wees. Maar verder as dit, is dit gel. Jy kan niks proe nie. So ja, aloe vera.